Goeiedag, wat een wonderlijke voorrecht om hierdie week met jou te praat oor die gedachte, ontsluit jou geluk. Die Heer Jesus sê vir ons in Johannes 10 vers 10, ek het gekom dat julle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Maar dan sê ook die dief kom en hy steel en hy slag en hy verwoes. Satan wil hê dat jy moet ongelukkig wees. Maar Jesus sê, ek het gekom sodat jy gelukkig kan wees. Jy sê vir my, Gilie, maar hoe kan ek in hierdie die mekaar wereld gelukkig wees? En kyk net na COVID, en kyk net na die omstandigheid, dan sê ek vandag vir jou, Jesus het gesê in Matteus 16 vers 19, ek gee aan julle sleutels in hierdie koninkryk, en as jy hierdie sleutels gebruik, dan sal jy iets ontsluit, en wat sê die Here, wat kan ons ontsluit? Ons kan geluk ontsluit. Maar jy en ek moet besef dat geluk kom nie van buiten nie. Dis nie dinge, dit wat met jou gebeur, wat jou ongelukkig maak nie. Dit is die betekenis wat jy aan dit wat met jou gebeur heg. As jy negatieve waarde daarin heg, gaan jy ongelukkig wees. As jy positieve waarde daarin heg, opbouwende waarde, dan gaan jy gelukkig wees. Dus jy en ek is die skepper van ons eie geluk. Geluk kom uit jou gedachte wereld uit. Hoe denk jy oor omstandighede? En daarom sê die Heere Jesus, jy moet die sleutels gebruik. En jy sê vir my, Gilie, wat se sleutels is daar? Wel, ek het gaan kyk in die woord van die Heere en ek het 10 sleutels geïdentificeer. Ons gaan hierdie week net aandag gee aan 5 van hulle. En die eerste een is, jy moet een besluit neem om gelukkig te worden. Dis jou keuze. Reg in die Oud Testament was die volk van die Here elke keer voor keuzes gesteld. En as hulle reg gekies het, het hulle geluk beleef. In Deuteronomium die 30ste hoofdstuk vers 19 staan daar, ek hou vandag vir jou die leven en die dood voor. Vandag kan die Here vir jou sê, ek hou aan jou geluk en ongeluk voor. Kies geluk. Die keuze is joune. Wil jy jou hele leven deurgaan en ongelukkig wees? Terwyl die Heere Jesus kom en sê, maar ek wil hê jy moet gelukkig wees. Ek wil nie hê jy moet gefrustreerd wees nie. Ek wil nie hê jy moet die product wees van Satanse gedagtes nie. Daarom moet jy besef, die keuze is joune. Maar jy moet sê, dit is nie dit wat met my gebeur, wat uiteindelik gaan bepaal of ek gelukkig is of ongelukkig is. Dit is dit wat binnen in my gebeur. En die Heere wil door sy gees, in die inwerking van sy gees, wil hy jou help om die regte besluit te neem. As jy vandag saam met my kan sê, ek gaan geluk in my lewe skep. Ek aanvaar verantwoordelikheid om geluk in my lewe te skep. Maar die belangrikheid is, Romeine 8 vers 14 sê, almal wat hulle deur die gees van God laat lei, hulle is kinders van God. En ek en jy moet sê, ek neem 'n besluit, maar ek neem ook 'n besluit om die Heilige Gees toe te laat, om in my lewe te werk. Die Heilige Gees maak hierdie woord lewendig. Die Heilige Gees gee lewe aan hierdie woord, sodat ek en jy gelukkig kan wees. Daarom wil ek vandag jou uitnooi, om hierdie sleutels te vat wat die woord van die Heere vir ons gee, sodat ek en jy gelukkig kan wees. Ek vraag vir jou die vraag, aan die einde van vanmorgen se gedagte, wil jy gelukkig wees? Wie sal nie sê, ja, ek wil nie? Maar dan kry ons die antwoord van die Heere af. Maar ek wil so graag hê julle moet gelukkig wees. Maar ek het die sleutels gegee in hierdie koninkryk. En as jy dit gebruik, sal jy geluk oopsluit. As jy dit nie gebruik nie, gaan jy ongelukkig wees. En nou gaan ek die voorreg hê om saam met jou te bid. Want ek neem saam met jou daai besluit. Ek, Gilie Kombrink, wil gelukkig wees. Sê dit saam met my. Ek wil gelukkig wees en ek gaan toelaat dat die Heilige Gees my help om gelukkig te wees. Kom ons bid. Heilige Gees, ons kan besluite neem, maar ons het u hulp en u bystand het ons so nodig. Ons bid
dat U in ons sal werk en dat ons hierdie week sal leer hoe om werkelijk gelukkig te wees. Ons bid dat U geluk nie net in ons sal skep nie, maar ons sal onderrig om gelukkig te wees. Amen. Nou kan jy in hierdie paar oomblikke net een bietjie mediteer, dink oor geluk en net weer herhaal dit wat die Heere vanmorgen vir jou gesê het. Jy is die skepper van jou eie geluk. Jy kan die Heilige Gees toelaat om jou daarmee te help. Ons praat morgen verder.